Riglyn nommer 1, hoe moet ek optree? En Domie Chris gaan oor so 'n paar weke heeltemal 'n hele boodskap hê op Hierdie is net 1 punt, dra altyd die vrug van die Gees. Dra altyd die vrug van die Gees. Jy kan dit skryf op jou raamwerk. Hierdie is die verse waar Domie Chris gaan preek, so ek kan nie te veel uit, waar is dit Domie Chris? Domie Chris kyk vir my, ek sien hom daar so. Galasiërs 5 vers 22 tot 23, hier is so ek en jy moet optree teenoor die mense daar buite. Die vrug van die Gees daar teenoor is, jy moet dit nou saam lees. Liefde, vreugde, teen sulke dinge het die wet niks nie. Hier, dit is hoe ek en jy lyk, wanneer ons meer word soos Jesus. Nou, vir die van julle wat nog nie daai boekie het nie, jy kan daai boekie in PDF gratis aflaai, op die Bybelstudie webtuiste, en jy kan hom deurwerk as jy weet, hierdie is die goed waarmee jy sukkel, want hierdie is belangrik. Nou, 1 Korintiërs 10 vers 32 sê Paulus, moenie aanstoot gee nie, nie aan Jode of aan Grieke of aan die gemeente van God nie. Met ander woorde, ons moenie enigszins aanstoot gee nie. Ek en jy moet op instel om nie mense vanuit ons vlees, uit ons eie tekortkominge aanstoot te gee nie. Ek en jy moenie die oorsaak wees hoekom mense sê, jyne daai eras, weet, kyk, dis nou 'n Christen jy moet optree. Dankie eras dat ek op jou kan pik. Mense mag nooit dit van my en jou sê nie. Ek en jy mag nie die rede wees hoekom mense teen God laster, omdat ek en jy het ons vleesheid opgetree het nie. En die enigste manier hoe ek en jy dit gaan regkry, is om toe te laat dat die Heilige Gees Jesus Christus se karakter in my ontwikkel. Dis die enigste manier hoe ek dit gaan regkry. Ek moet toelaat dat die vrug van die Gees in my lewe ontwikkel word. Nou die vrug van die Gees is maar net Jesus se karakter. Dit is hoe ek Jesus volg. Hoe meer ek en jy Jesus volg, die deel van jou wat nie Jesus volg nie, is die deel wat gekruisig moet word. Die deel van jou lewe wat nie Jesus volg nie, dis die deel van jou lewe wat mense afronteer en mense wegstoot van die Here af. En ek en jy moet dit verstaan. Daai moet gekruisig word, dit moet by die kruis van Jesus gebring word, en ek moet bekeer daarvan en vir die Here sê, Here, ek is jammer, hierdie is sonde. Net voor dit praat Paulus van die vrug van die vlees, en hy sê wat dit is, en jy sal dink, dit is nou net groot goed. Maar dis gewone goed, sommer net risie maak, en moeilikheid maak, en sommer net skeiding tussen vriende veroorsaak. Nou, hoe kry ek dit reg? Die antwoord is, ons het dit nou vir mekaar oor ingesê, is die vrug van die Gees. Stem julle saam. Die vrug van die Gees is my Jesus waardesisteem. Ek volg Jesus se voorbeeld. 1 Korintiërs 11 vers 1. Is Abraham Lincoln wat gesê het, en ek sê dit sommer net in, want ek hou van sy gesig, is 'n mooi oom daai. We should be too big to take offense and too noble to give it. Sommige net iets om die punt mee af te sluit. Ek kan niks verder oor daai punt sê nie, want Domie Chris moet verder daar preek. Ons los dit vir Domie Chris vir 3 weke, 4 weke, 3 weke.